En van vanavond af is ek 'n kind van God. Die rede dat jy nog asemhaal is, jou tyd is nie verby nie. Jy het 'n rol om te speel. Jy het 'n rol om te speel in Ides Valley. Jy het 'n rol om te speel in Stellenbosch. Jy het 'n rol om te speel in die Weskaap. Jy het 'n rol om te speel in Suid-Afrika. Jou hart klop nie sommer net van self nie. Hy klop met 'n rede. Die bloed wat deur jou are beweeg. Gister toe sê ek, daar's 'n bloed wat praat. Jou bloed praat. En Jesus Christus se bloed praat namens jou. This is the day that the Lord has made. Today I will rejoice and be glad in it. David sê, hy het my droewigheid, my angs, hy het my bekommernisse, hy het dit omgedraai in 'n vreugde dans. Is daar van julle wat vol vreugde is? Vanaand gaan sy vreugde op jou kom val. Hy is die ewige Vader, en daar is niemand soos hy nie.